Goeiemôre familie van Kerk Geestsuid. Wanneer een mens in jou week voor paasnaweek stil raak, is het wonderlik om te denken dat een mens die volgende tree kon gee. Gister het ons samen dominee Hennie by die voete van Jesus gekniel. Vanoggend neem ons nadenken ons na die eerste tree samen met Jesus. Om die eerste tree samen met Jesus te gee, is een groot, groot voorreg. Dit laat een mens weer kyk na jou levenspad en hoe jy samen met hom wandel. Ons gaan hierdie stil word vanoggend eers begin met een lied. Hierdie lied word gesing deur Lucas Marie en Jannie de Tooi. Het is een prachtige vertolking van die gebed van Koos Du Plessis. Kom ons spandeer nou tyd deur daarna te luister. Die woorde sal ook op die skerm verskyn. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Afdraai paaikie ken ek. Elke keer het ek gedwaal. Elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is een gedachte, elke kamer net vir u. Elke aardse droom van rijkdom en roem, net de schaduw teen die muur. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanand daarheen. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanand daarheen. Lei my hier vanavond daarheen. Ja, hierdie is verseker een prachtige lied. In een paar oomblikke van stilte erken ons dat Jesus self in ons midde is. Henry Blackaby, een van die teoloog van ons tyd, sê dat die onvermoe wat ons dikwels het om saam met Jesus te stap en by sy werk aan te sluit, juist by die punt lê van ons nadenke oor hom, en ons saamstap met hom. En dit gebeur juist wanneer ons programme so besig is, soos het was voordat ons begin stil raak het in ons huise. Het lê ook dikwels by hierdie beeld wat ons van Jesus het, of dikwels selfs by die beeld van onsself, of hoe ons by Jesus kan aansluit in sy reis, saam met ons. En dan om die nodige verstellings aan te bring en saam met Jesus te leef of stap. Geen nou 'n paar oomblikke van stilte waar jy in nadenke saam met my by sy voete kan kniel. En sommer een van hierdie punte dalk jou eie hartspunt maak en kan sê vir die Here, Here, hierdie punt is sekerlik ook waar van my lewe. En gee 'n paar oomblikke van nadenke.
Heere, in gebed, kom ons vanmorgen naar u toe en ons buig voor u. Ons als een dorp, als gemeenschap, als een land, het so baie gebid en het so baie gepleit in die tijd wat voorbij is. Hierdie tijd van besinning voordat ons paasnaweek binnengaan, besef ons al te goed dat daar stoppunte was waar ons nie verstellings aangebring het, waar ons bezige programme, ons denken van onszelf of heel tyd van u, ons op een punt gebring het waar ons sommer net u nie gevolg het soos ons moes nie. Dankie dat hierdie meditasie vanoggend vir ons help om nuwe woorde te gee aan waar ons met u staan en dat ons nou ook die woord as kompas mag saamlees. Wil u die woord vir ons oopmaak, net het vir ons oopbreek en vir ons as 'n kompas op ons reis laat skyn. Ons sê vir u dankie dat u die lewende Here hier in ons midde teenwoordig is. Amen. Ons lees vandag saam uit Johannes 12 vers 20 tot 36. Ons lees hier dat 'n aantal Grieke onder die mense was wat fees toe gekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus wat van Betsaida in Galilea afkomstig was gegaan en vir hom gevra: "Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet." En dan lees ons hoe Filippus gegaan het en dit vir Andreas vertel het. Hulle het toe na Jesus toe gegaan en Jesus het vir hulle gesê die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle, 'n koringkorrel kan nie as hy nie in die grond geval het en sterwe nie, maar net koringkorrel bly nie, maar as hy sterwe, bring hy 'n groot geoes in. Wie sy lewe bo my lief het verloor dit en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom dien. Nou is ek diep ontsteld, verwoord Jesus. En wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur, maar jy is hiervoor het ek gekom, vir hierdie uur. Vader, verheerlik u naam. Dan lees ons hoe die mense daar was self verslaag gestaan het, en hoe hierdie gedeelte dan verder ontknoop. U kan het lekker rustig saam nog een slag deurlees. Wanneer ons saam oor hierdie gedeelte besin, is het miskien belangrik om sommer net in ons nadenke daaroor te kyk hoekom Jesus so ontsteld was. Die rede vir sy ontsteltenis, skryf een eksegeet baie mooi, was waarskynlik omdat so baie nie verstaan het wie hy was nie. Dat navolging die afsterwe van die ou mens beteken het, en daarom gebruik Jesus hier juist die beeld van 'n koringkorrel. Aftraaipaadjies so aanloklik is vir baie. Koos de Plessis het vir ons netto in sy lied baie mooi vertolk en is pragtig deur Jannie en Lukas gesing. Selfs die disippels Filippus en Andreas sukkel ook en is ook frustreerd om hierdie Jesus van Nazareth werklik te verstaan. Miskien moet ons 'n paar oomblikke gee waar ons sommer net ons eie beelde oor God herbedink, ons eie posisie weer opnuut probeer verstaan en kyk waar ons self, soos ons ook gister gedoen het, met hierdie Jesus staan. Kom, ek gee vir u so 'n paar oomblikke om self sommer net ons eie gesukkel of ons eie frustrasie in ons plek by Jesus te herbedink en dit miskien waar nodig te herformuleer. Ek gee 'n paar oomblikke van stil wees. Dominee Hennie het gister vir ons genooi om 'n kers aan te steek. Ek wil nou sommer vir u nooi om 'n tweede kers te neem en by die eerste brandende kers aan te steek, as 'n simbool dat ons, wanneer ons stok neem van ons lewe, wanneer ons sommer 'n bietjie voorraad opneem, opname maak van ons lewe, dat ons die voorreg het om weer by die Verlosser te kan aanklop en sê, Here, hier is ek. Hier is ek met al my frustrasies en gesukkel. Sy lig is 'n lig wat ons, wanneer ons by hom kom staan, telkens ons verwelkom in sy middele. Al sukkel ons en hulle is ons dikwels frustreerd. Maar dat ons juist verstellend by hom kan staan en sê, Here, hier is ek. Ek gaan nou vir jou 'n paar oomblikke gee om sommer net die kers by hom aan te steek. As daar van die gesinslede is wat saam met u hierdie meditasie luister,
is hulle welkom om ook hulle kerse by die Christuskers aan te steek, of by die kers wat jy gister gebruik het. Of as jy wil, kan jy sommer 'n groot kers gebruik as 'n Christuskers. Jy kan as gesin lekker kreatief daarmee omgaan. Kom ons kry 'n kans om dan ons eie liggies by die Christuskers aan te steek. En dan gee ons so elke gesinslid kans om voor te gaan, of ons kan dit in stil gebed doen, daar waar ons is in die vertrek, of daar waar ons saam luister. Ons gee 'n paar oomblikke daarvoor. Kom ons hele gesin bid nou hierdie woorde saam hardop. Jesus staan langs jou. Jy sukkel. Jesus bly by jou. Jy sukkel. Jy verstel en los ou paaie agter. Jesus verstaan en luister. Jy stap saam met hom. Die Here seën jou.